Stryd om Bateleur, Adele Reinders, 'n luisterboek vir 'n yskoue naweek. Jy het my toestemming om sommer net daar in die bed te bly lê en saam te ry Marloth Park toe. Agtergrond: Roo Els het nooit haar biologiese ma ontmoet nie. Die vrou was glo 'n dokter wat vir die Verenigde Nasies gewerk het, deur in die middel van Afrika. Sy het besluit dat ouerskap nie vir haar is nie. Toe gee sy haar baba vir 'n Afrikaanse gesin wat smag om 'n kleintjie groot te maak. Roo se kinderjare by die Louws was fantasties. Al was hulle soveel ouer as die meeste van haar maats se ouers. Maar sy mis hulle nog steeds elke dag, nou dat hulle nie meer met ons is nie. Maar Roo is heeltemal tevrede met wie sy is en wat sy doen. Haar veilige werkie in 'n apteek. Maar skielik en uit die bloute erf sy 'n sogenaamde lodge van haar biologiese ma, daar in Marloth Park. Daar is 'n vangplek. Roo moet vir ten minste 3 maande daar gaan woon, vertel die prokureur wat met die nuus aangekom het. Niemand waarsku vir Roo dat daar kompetisie gaan wees nie. 'n Besondere aantreklike, maar onbeskofte vent wat glo die plek behoort eintlik aan hom. En dan is daar natuurlik ook 'n vrou wat sommer sonder om te klop by haar huis of selfs in die badkamer instap om geselsies met haar aan te knoop. Hierdie boek het 'n komiese inslag, maar ook is dit 'n boek waarin daar so hier en daar iets bo-natuurlik gebeur. Julle weet mos al, ek hou van spooke. Luister gerus gratis na die volboek hier, of op ons YouTube kanaal, of op die WhatsApp groep. Die skakel gaan nou op die skerm wees na die boek toe, en dan die nommer vir die WhatsApp groep is 0665 865787. Jy stuur jou naam, jou nommer en vra vir audioboeke om aan te sluit. Dankie dat jy saam luister en geniet jou koue naweek.